Submetering, enige smart metering. Ons moet met ander woorde na die Eskom en na die munisipaliteit, want soos ons almal weet, as jy nie meet nie, sal jy nie weet nie. En dis baie belangrik. En ons het baie navrae nou gekry oor Eskom en toetsmeters en ons het foute gekry. My man is baie goed met tariewe. Ons het vir een boer in Brits 1,9 miljoen rand gespaar. So dit kan gedoen word. Uit die meteringbesigheid het elektrisiteit natuurlik ook ontwikkel. So ons het personeel wat elektrisiteit doen en dan het ons ook nou by Cullinan en by Bronkhorstspruit 'n waterprobleem gehad. Ons doen smart water en elektrisiteitmeters en nou het ons met 'n dakopvangstelsel begin en ons het baie goeie resultate gehad. Want die mens kan nie besef nie. Jy kan sonder elektrisiteit wees, maar nie sonder water nie. Dankie.